Vriende, baie hartlik welkom by vanaand se Pinksterdiens. Ons is die afgelope paar aande en vanoggend was ons besig om saam te gesels rondom die 7 briewe van Johannes aan die gemeentes daar in Klein-Asië. Ons gaan ook dan nou Woensdag aand nog 'n geleentheid hê, maar die res van die week kan die gerus die EMF, die Easter's Ministers Fraternal se Pinksterreeks dan nou volg. Kom ons sing hartlik saam met ons lof en aanbiddingspan. Kom ons bid saam. Vader, dankie vir hierdie geleentheid om vanaand op hierdie Sondag aand in Pinkster, Here,
nog steeds die naam groot te kan maak, Here. Dankie dat U die Alfa en die Omega, die begin en die einde, die een wat is en wat was en wat nog sal kom is, Here. Dankie dat ons vanaand rondom U woord kan wees. Dankie dat ons dit weer kan saam lees. Dankie dat ons dit saam gaan oordink, Here. En dankie dat U tot elkeen van ons gaan praat. Amen. Geliefdes, ons skrifgedeelte vanaand kom uit Openbaring, hoofstuk 3 vanaf vers 1 tot 6. Die opskrif is aan die gemeente in Sardes, wat dringend moet wakker word. Skryf aan die voorganger van die gemeente in Sardes, so sê hy, wat die 7 geeste van God en die 7 sterre vashou. Ek ken jou handel en jou wandel. Ek weet ook dat jy daarvoor bekend is, dat jy lewe, maar jy is dood. Word wakker en herstel wat nog oor is, wat op die drempel van die dood is. Jou optrede vind ek nie gepas in die teenwoordigheid van my God nie. Probeer onthou hoe jy dit ontvang en gehoor het. Gehoorsaam dit en kom tot inkeer. As jy nie wakker word nie, sal ek skielik op jou afkom soos 'n dief, en jy sal nie weet presies wanneer ek op jou afkom nie. Maar jy het tog 'n klompie persone in Sardes, wat nie hulle klere vuil gemaak het nie. Dit is hulle wat vir altyd saam met my in wit klere sal leef, omdat hulle dit werd is. Die een wat aanhou oorwin, sal net so met wit klere aangetrek word, en ek sal sy naam nooit uit die boekrol van die lewe vee nie, maar voor my Vader en sy engele getuig, dat hy van my mense is. Elkeen wat kan hoor, moet luister, wat die Gees aan die gemeente sê. Ons gaan weer 'n aanbiddingslied saam sing. Geliefdes, baie hartlik welkom weer vanaand by ons Pinkster reeks. Ons het donderdag aan begin en gesê ons gaan elke aand kyk na een van die 7 briewe wat Johannes skryf aan die gemeentes daar in Klein-Asië. Vanoggend in die erediens het ons saam met mekaar gekyk na die skrywe aan die gemeente Thyatira met die tema staan vas. Ek sal jou ryklik beloon. Vanaand, geliefdes, kyk ons saam na die skrywe aan die gemeente Sardes. En die tema van vanaand se boodskap is, wat sê die Gees vir die dooierige en die lewendige gemeentes? Ek weet dat julle die naam het, dat julle lewe, skryf Johannes in die gedeelte, en tog is julle dood.
Johannes skryf nie eintlik self nie. Hy skryf eintlik dit wat Christus, Jesus vir hom gesê het om te skryf. Dis die soort woorde wat 'n mens deesdae by baie kritiese lidmate hoor. By baie lidmate hoor wat kla oor die kerk. Hulle kla dat hulle gemeente dood is. Hulle kla dat daar niks gebeur in die gemeente nie. Hulle loop dalk selfs weg na ander gemeente toe. 'n Gemeente wat na hulle oordeel lewe. Die boeiende is om na sulke mense, om stil te sit by hulle en na hulle te luister en te probeer vasstel watter eienskappe 'n lewende gemeente volgens hulle behoort te hê. Dikwels kom jy agter dat dit gaan maar net oor lekker dinge soos lekker saam sing, 'n vol program predikante wat entoesiasties preek en op en af spring en daar allerhande goed kwyt raak, aksies en uitreike. 'n Dooie gemeente weer is een waar die sang bietjie sukkel en die mense strak met mekaar is, waar die dominee verveeld is, waar jy dadelik voel, hier gaan niks aan nie. Ons moet raak sien dat Jesus se oordeel oor Sardes op 'n ander vlak lê as dit waaroor die mense gewoonlik dan kla. Jesus beklemtoon dat Sardes die naam het, sê hy dat hulle lewe. Hulle was die soort gemeente wat die mense beïndruk het. En tog sê Jesus, is julle dood. Hy dit teen hulle. Dit is goed moontlik dat 'n gemeente beïndruk kan wees met hulle self, met hulle mooi programme en alles wat hulle doen, net om van die Here te hoor. En tog, dit gaan nie om na hoe mense na die gemeente kyk nie. Dit gaan ook nie oor hoe die gemeente na haarself kyk nie. Wat tel is hoe die Here na die gemeente kyk, hoe die Here die gemeente en haar werksaamhede beoordeel. In Sardes was dit die probleem wat hulle moes aanspreek. Wat julle doen, staan daar, vind ek nie goed genoeg voor die oë van my God nie. Wat help dit die wêreld besing julle lof? Die wêreld besing julle lof en spreek allerhande lofsange teenoor hulle uit en julle klop julle self op die skouer so selfvoldaan stilweg. As God na julle kyk, dan sê hy eintlik nie goed genoeg nie. Waarin lê Sardes se doodsheid vanaand, geliefdes? Dit het te doen daarmee dat hulle die lewe wat hulle deur Jesus Christus ontvang het, begin verwaarloos het. Openbaring 3 vers 3 word ons duidelik daaraan herinner. Dink daaraan hoe julle die evangelie ontvang en daarna geluister het. Vroeger is daar ook 'n aanklag teen een van die gemeentes, julle het my nie meer lief soos julle my in die begin lief gehad het nie. Dink daaraan hoe julle dit ontvang het en in die begin daarna geluister het. Destyds was dit vir julle die wonderlike boodskap dat God vir julle deur Jesus se opstanding die lewe gee, sê hy. Nou het dit vir julle ou nuus geword. 'n Mens kan aanvaar dat hulle nog gereeld na hierdie boodskap geluister het, dieselfde ou boodskap van Jesus, sy kruis, sy opstanding, dat hy lewe, sy oorwinning, sy oor die sonde en die dood. En dis waarskynlik week na week aan hulle verkondig, dalk selfs op allerhande lewendige en kreatiewe maniere. Maar die feit bly staan, hulle het al vergeet wat het is om die evangelie werklik aan te hoor. Iewers in hulle het die vlam wat Jesus hulle gegee het, nog 'n bietjie geflikker, maar dit kon enige oomblik doodgeblaas word. In vers 2 kry mens die indruk dat die gemeente miskien daarom nog nie heeltemal dood is nie, net diep aan die slaap is. Daarom probeer Jesus hulle wakker skud. Hy maak hulle 'n bietjie wakker. Hy sê vir hulle, word wakker en versterk wat nog by julle oorgebly het. Moenie nou al slaap nie, wil hy vir hulle sê, wat op die punt staan, moenie nou al doodgaan nie. Die gemeente slaap so vas dat jy so kon dink hulle is dood.
En as hulle nie gou wakker word, die sterf hulle dalk regtig. Die Bybel vertel vir ons twee soorte verhale, twee sulke soort verhale van mense wat slaap. Die een is die verhaal van Jona wat daar lê en slaap in die skip, want hy is besig om weg te vlug van God af, die skip wat besig is om te vergaan. Jona se slaap is ontvlugting, geliefdes. Hy wil wegkom van God se roeping. Hy wil nie weet wat die gevaar is, wat vir hom inwag nie. In Getsemane vertel die evangelies, slaap die disippels ook soos die slaap van Jona. God vra van hulle in Christus om net wakker te bly, om saam met hom te bid. Hulle wil nie weet van die onheil nie. Hulle wil nie saam met Jesus wakker bly en bid nie. Slaap beteken dus dat jy blind is vir sowel die roeping wat God jou gee, as die gevaar waarin jy verkeer. 'n Gemeente kan blykbaar heel aktief wees, sy program kan vol wees, kan lewendig wees, maar tog vas aan die slaap wees, tog besig om weg te hardloop voor die eindelike uitdagings, waarvoor God in die tyd hulle stel. En die eenvoudige rede vir hierdie slaapgeliefdes is dat hulle opgehou het om regtig te luister na wat God vir hulle wil sê. Om regtig daai fluistering dan nou elke dag na te hoor van God. Hierdie geslaap van die gemeente beteken ook, hulle verwag nie meer regtig die koms van die Here nie. As julle nie wakker word, die waarsku vers 3, sal ek onverwags kom, soos 'n dief in die nag, sê hy. En julle sal nie weet wat op julle afkom nie. Hulle het vergeet waar hulle vandaan kom. Hulle lê nou en slaap lekker rustig. Hulle sluimer lekker in, en daarom vergeet hulle ook wanneer Jesus op pad is. Dit wat die gemeente van Christus eintlik anders maak as die wêreld rondom, het hulle verloor. Dis hoekom Jesus vir hulle kon sê, maar julle het daarom 'n paar mense. En dis 'n stukkie troos wat in die gedeelte lê, 'n paar mense daar in Sardes wat nie hulle klere besoedel het nie, en daarom altyd wit klere sal hê en by my sal wees, sê. In Openbaring 7 vers 9 en 14 hoor ons weer oor die mense met die wit klere. Dit is die wat uit die groot verdrukking kom. Hulle het hulle klere gewas en het wit gemaak in die bloed van die lam. Wit klere vertel vir ons van die verlossing van Christus Jesus. Dit vertel ook vir ons in die roeping om in hierdie wêreld as verloste mense te kan voortleef. Daarom vertel dit van getrouheid van Jesus, die bereidheid om swaar te kry ter wille van hom wat sy lewe vir ons gegee het. En dit vertel van oorwinning, sy oorwinning vir elkeen van ons oorwinning in sy krag. Wit klere getuig van die gemeente se geloof, hulle getuienis, hulle toekomsverwagting. Mense wat hulle wit klere besoedel het is die wonder van hulle verlossing vergeet. Het is die wonder vergeet dat Christus vir ons aan die kruis kom sterwe het. Hulle het onverskillig geraak oor hulle roeping, hulle vermy verdrukking, deur soveel moontlik in te pas by hulle omgewing, kompromieë aan te gaan. Hulle toekomsverwagting wat die Here vir hulle gegee het, prys te gee. Dit beteken nie Jesus het hulle afgeskryf nie. Hulle bly sy gemeente. Daarom stel hy homself aan hulle bekend as hy wat die 7 geeste en die 7 sterre het. Die 7 sterre is sy 7 gemeentes. Ook Sardes bly dus gemeente van God. Maak nie saak hoe dood en hoe vuil hulle hande is nie. Die 7 geeste word in die meeste verklaringe gesien as die volmaakte Heilige Gees wat in elk van die 7 gemeentes die werk van Christus verder kom verrig. Ook Sardes is 'n werkplek van die Gees. Dit is hulle identiteit, geliefdes, 'n gemeente van Christus waarin die Gees werk. En omdat dit is wie hulle is, vra die Here vir hulle
om te verander, om vernuwe te word. Die wat slaap, sê hy, moet wakker word. Hulle moet die sprankie lewe wat nog in hulle oor is, moet hulle kom versterk. Hulle moet weer luister na wat die evangelie van hulle vra en hulle self bekeer. Bekeer beteken terugdraai na hoe hulle eerste geluister het, hoe hulle geglo het in die opgestane Christus Jesus. Dit beteken ook omdraai om hulle roeping weer ernstig op te neem, om die taak, die roeping waartoe God hulle geroep het, om alles wat nie saak maak nie prys te kan gee. En dit beteken om weer vorentoe te draai, na die toekoms wat hy beloof het, om weer hulle oë te rig op die vaste hoop wat hy reeds vir hulle verseker het, reeds die oorwinning vir hulle behaal het. Die vraag is vanaand, en ek wil afsluit, hoor ons wat die Gees vir die gemeente sê, deur te onthou wie ons is. Die kerk van Christus is nie 'n godsdienstige organisasie nie. Deur te luister na God se evangelie, na sy woord, en nie ons organisatoriese beeld te probeer opkikker, sodat ons beter kan lyk nie, beter as die ander gemeente hier langs in ons, of oor die pad nie, nee, deur wakker te word vir die erns van die nood daar in die wêreld, die nood in ons land, die nood, heiliglik hier by elkeen van ons, en die wonder van God se roeping, en deur ons toekomshoop te vestig, nie op onsself nie, geliefdes, nooit op onsself nie, maar op hom wat oorwin het en nog verder sal oorwin, op hom wat vir ons die Christus die lewe kom gee, of korter gesê, deur die geloof, hoop en liefde wat Christus ons deur sy Gees en sy woord leer. 'n Gemeente van Sardes word gevra om 'n gemeente te wees wat uit geloof, in hoop en vir die liefde lewe, die lewe regtig waar in die oë kan kyk. Amen. Liefdes, ontvang die seën van die Here en gaan leef in sy vrede, en nou mag die genade van God onze Vader en die liefde van Christus Jesus en die gemeenskap met sy Heilige Gees sy en bly met elkeen van u tot Jesus weer op die wolke verskyn. Amen.